Welkom by ons verkenning van onderwyser-gesentreerde opvoedkundige filosofieë met die fokus op twee invloedryke modelle, essensialisme en perennialisme. Hierdie benaderings het diepgaande gevorm hoe ons oor onderrig, leer en die kurrikulum dink. Essensialisme bied aan 'n metafisiese siening waar die werklikheid as objektief en gestruktureerd beskou word, met die klem op fundamentele waarhede en universele kennis. In onderwys vertaal dit na die oordra van stabiele en onveranderlike essensiële kennis. Die epistemologiese siening beklemtoon die verkryging van kennis deur sistematiese onderrig, dissipline en bemeestering van kernvakke soos wiskunde, wetenskap en geskiedenis, met 'n fokus op direkte onderrig, memorisering en gestandaardiseerde assesserings. Byvoorbeeld, in 'n graad 6 natuurwetenskapklas volg die onderwyser 'n gestruktureerde kurrikulum wat fokus op fundamentele konsepte soos fotosintese en verseker dat leerders sleutelfeite memoriseer voordat hulle met eksperimente oorgaan. Perennialisme se metafisiese siening hou vol dat die werklikheid gegrond is op universele en tydlose waarhede wat in die literatuur, filosofie en wetenskap gevind word. Onderwys behoort rasionele denke en morele redenasie deur klassieke kennis te bevorder. Die epistemologiese siening dui daarop dat kennis ontdek word deur rede en interaksie met blywende idees van figure soos Plato, Shakespeare en Einstein. Dit ondersteun Sokratiese dialoog, kritiese bespreking en analise van primêre tekste. Byvoorbeeld, in 'n graad 11 Engelse letterkundeklas, bestudeer studente Shakespeare se Macbeth om temas van ambisie en moraliteit te verken en neem deel aan debatte oor die menslike natuur. Ten slotte bied beide essensialisme en perennialisme waardevolle insigte in gestruktureerde, kennisgesentreerde onderwys. Terwyl essensialisme kernvaardighede en feite beklemtoon, waardeer perennialisme tydlose wysheid en kritiese denke. Deur hierdie filosofieë te verstaan, kan opvoeders 'n gebalanseerde benadering ontwikkel wat streng inhoudelike bemeestering met diep intellektuele betrokkenheid kombineer. Hierdie balans is van kardinale belang om die diverse leerbehoeftes in Suid-Afrika se onderwyslandskap aan te spreek. Aan alle studente, omarm hierdie onderwysfilosofieë as instrumente om julle leerreis te verbeter en akademiese sukses te behaal.